Jy sien die gemoers is as hy in daai strik is, dan probeer sy wegkom, soos wat sy weg probeer kom, sny hy die hele tyd dieper, ja, hy trek sy in en hy sny dieper. So dit gebeur nie in 'n uur of twee nie, daar is ten minste 'n dag of twee se sukkel. Ja, eystervark is redelik gesog. Eystervark en dassie het glo baie, baie soet vleis. So dis een van die gesogte goed wat hulle teiken. Dit natuurlik en dan obviously tarantale en sulke dinge ook. So, maar hierdie strik is nie gestel vir 'n tarantaal nie. Ja nee, dis 'n groot gat, dis 'n groot strik wat hulle stel, so dit is vir 'n groter dier wat deurkom. Elke dag word al ons heininge is reg rondom gekyk vir of die heininge gebreek is, want ons het baie keer 'n geval waar wat 'n kar deur 'n heining is of iets. So daar moet elke dag moet die heininge deurgegaan word. En dan natuurlik een van die hooffunksies van heining nagaan is strikke afhaal. Want dis een van die hoofareas waar nou 'n stroper sal sy strik stel. Dit is maar algemeen. Algemeen oral in Pretoria, as daar oop plot is, as daar 'n draadheining is, enige plek waar daar beweging is, waar mense maar loop, stel hulle daai strikke maar oral en hulle kom check daai goed elke dag of elke tweede dag. Nou met hierdie situasie, van hulle sit so baie strikke uit, dat op die einde van die dag vergeet hulle van hulle strikke. So 'n week gaan verby, dan kom hulle nie by hulle strikke uit nie. En dis wat met hierdie ene gebeur.